vleren, mij krummelt van die heerlijkheid. Vader ons, wil beren naar die heiligste, voor u staan, soos ons is. Saam met engele wil ons staan, saam met engele wil ons
is, wie hou jou leer vast? Ik weet vir jy sê, in vandagse tyd het die kind van die Here baie uitdagings. Is dit om sy reinheid te bewaar, of selfs aan die waarheid van die woord vast te hou? Maar ek denk een van hierdie groot uitdagings wat ons vandag mee sukkel, is veranderinge. Om aan te pas met veranderinge, of veranderinge te aanvaar. As ons dit wil weet of nie, gaan veranderinge plaasvind. Want ons is so gewoond om in een veilige zone te wees, waar ons zekerheid het. Want as een verandering inkom, dan beweeg ons in een onzekerheid terrein. Enige tyd kan enige iets met enige iemand gebeur. Maar ons is dit verseker, dat God altyd getrouw bly. Maak nie saak nie, hy verander nooit nie. En ek moet vir jy sê, ek preek vanavond vir myself. As hier nou een spieel gestaan het, het ek nou so mooi in die spieel gekyk en sê, luister jy self, wat die woord van God sê. Sien, Jesus roep een kind na hom toe, en hy sê vir sy disciples, disciples, ek wil julle iets wys. Jy kan dit lees in Matteus 18. En die kind staan by Jesus, en die Here wys vir hulle iets. Hy sê, as julle die koninkryk van God wil hê, moet jy soos een van hulle word. Die kern van hierdie skrif is, dat hierdie kind is afhankelijk van sy ouer. Hy het soveel vertroue en geloof in sy ouer, dat hy tot die dood toe sal beklei. Vra 'n klein see, my pa het gesê. Hulle kan maar wat sê, maar my pa het dit gesê. En dit is wat die Here wil hê, laat ons afhankelijk van die Here sal wees. Maak nie saak as ons in een vreemde omgeving in beweeg nie. Laat ons weet waar ons bron vandaan kom. Daai kind kan makkelijk aanpas. Hoekom? Want hy het vertroue in sy Vader. En dit is wat die Here sê, al kom veranderinge in ons leven. Vertrou die Here. Want verandering kan in 'n oogwink kom. Kan net 'n oproep wees. Dan is ons in 'n nuwe situasie. Maar ongelukkig koppel ons veranderinge aan negatiewe dinge. En soms kom veranderinge, laat daar 'n nuwe hoofstuk in u en in my lewe kom. Nie tot nadeel van ons nie. Want ons weet wat sê die skrif. Alles werk teen goede uit. Vir die wat die Here lief het. En ek wil u vat na 'n baie bekende gedeelte toe. Exodus 17. En daar gaan ons lees van vers 9 af. Nou net vir u een klein bietjie agtergrond te gee, laat u verstaan oor hierdie gedagte en hoe hierdie skrif inpas, is dat Israel het in die woestyn nou in beweeg. Hulle is uit Egipte land uit, hulle is deur die see en hulle is nou in die woestyn, waar die son hulle amper dood bak, maar die Here het beskutting gegee. En hulle het gesmag na water. En Moses het gegaan en hy het die rots geslaan en daar het water uit die rots gekom. En net toe hulle dit gedrink het, toe kom die vyand en val hulle aan. Het dit al vir u so gevoel? Jy hoor net die woord van God, maar as jy uitstap, dan val die vyand aan. En hier die vyand, net vir interessantheid, kom van Esau af. Dis 'n afstammeling. Jakob en Esau, wat gestry het vir die eerste geboorte reg, die vlees teen die gees, en hierdie verteenwoordig die vleeslikheid en die begeertes van die vleeslikheid teenoor Israel. En wat hier gebeur is, laat hier die vyand so ver gaan tot in Esterse dag, is 'n vyand wat Israel met baie lank gesukkel het. En u ken hierdie bekende gedeelte waar Moses en Josua teen hierdie volk veg. En Moses het aan Josua gesê, kies vir ons manne en trek uit, veg teen die Amalek, môre sal ek op die top van die heuwel staan met die staf van God in my hand. Wat hierdie gedeelte so besonders maak is, dat God nog hier elke keer vir hulle gestry het, maar hier is die eerste keer wat ons lees, na hulle uit Egipte uit is, waar hulle vir hulle self moet veg. Hier kan onthou wat sê, Exodus 14 vers 14, en sê, julle moet stil wees, want ek stry vir julle.
Maar nou is het die eerste keer dat hulle moes weg. Kom, lees een beetje verder. En Joshua het gedoen, soos Moses aan hom gesê het, om te veg tegen die Amalek. Maar Moses, Aaron en Hur het op die top van die heuwel geklim. En telkens als Moses zijn hand opbouw, was Israël die sterkste. Maar als hy sy hand laat zak, was Amalek die sterkste. Maar die handen van Moses het zwaar geworden. Daarom het hulle een klip geneem en dit onder hom neergelee, dat hij daarop kon zitten. En Aaron en Hur het sy hande ondersteun, die een diskant en die een die ander kant. So het sy hande dan vastgebly tot zon onder. Toe het Joshua en Amalek en sy volk met die skerpte van die swaard een neerlaag toegebring. Toe sê die Heere vir Moses, skryf dit as een aandenking in een boek. Die oorspronkelijke vertaling sê, die boek. Baie kommentare sê, dit is waar die oorsprong van die woord van God begin het, is by hierdie geleentheid. Prent dit Joshua in, prent dit Joshua in, dat ek die gedagtenis van die Amalek onder die hemel heeltemal sal uitdaag. En Moses het een altaar gebouw en dit genoem, die Heere is my banier. En hy het gesê, waarlik, die hand op die troon van die Heere. Oorlog het die Heere teen die Amalek van geslag tot geslag. Gaan net vir jy tot daar lees. Wat hier die gedeelte so besonders maak, is dat die Heere vir Moses al opdracht gegee het, en gesê het, Moses, ek wil hê, jy moet een gedenkboek by mekaar sit, so wanneer Joshua oorvat, laat hy iets het om je vast te staan. Die dag toe ons wedergebore is, toe ons die levende water gedrink het, het ons geveg teen die vlees begin. Dis wat hierdie gedeelte eintlik vir ons voorhou. Maar dit is net die woord van God wat ons staande laat bly. Laat ons weet wat is die waarheid. Maar in hierdie besonderse gedeelte is dat die Heere 'n niemand vat en van hom 'n iemand maak. Die Heere is geneig recht deur sy woord om hy niemand te vat en van hom hy iemand te maak. Ek wil u net weer 'n bietjie vir 'n oomblik terugvat na Moses sy oorsprong toe. Sien, ons lees eintlik half oor dit, of althans ek, want ek weet wat is die uitkomst daarvan. En ek wil u vat na Exodus 2 vers 2 van Moses se ma. Die skrif sê vir ons, Moses se ma het die seun baie mooi beskerm. Vir 3 maande lang het sy die beste in haar vermoë gedoen om Moses te beskerm. Sien, want in daai tyd wou die koning almal doodgemaak het. En ek dink net by myself, hoe moes dit vir Moses se ma gewees het? Om hierdie kind wat sy het, wat sy vir 9 maande lang sien groei het en vorm het in haar maag, nou net op te gee. As jy wil weet waaroor praat, ek is oor disipelskap, en ek gaan nou die punt daarvan maak. En ons weet dat sy 'n mandjie gemaak het, en Moses in die mandjie neergelê het, en die Nyl af laat gaan het. Dit klink baie eenvoudig, maar ek dink dit was vaar so eenvoudig nie. Hoeveel trane het sy uitgestort oor haar seun? Hoeveel trane moest oor haar wange gerol het, toe sy die mandjie begin vorm het, gesorg het, dat hy kan sag lê, dat sy gesorg het, dat daar geen water en sy ou skippie kan wees nie. Hoe moest dit gewees het in die omstandighede, om jou te dryf, om jou kind maar eerder oor te gee aan die rivier? Ek dink persoonlik, toe sy die mandjie in die Nyl laat gaan het, het sy baie keer gegryp. Dit is haar kind. En hier kom die mooiste les. As u dit net vanaand snap, kan ons huis toe gaan. Maar wanneer ons kan laat gaan, kan ons ontvang. Laat gaan en sien wat God kan doen. En die wonderwerk wat hier gebeur is, toe sy laat gaan het, het God ingetree en die Heere het gesorg laat haar kind weer terugkom in sy hand of in haar hande. Wat 'n besonderse gedeelte moes dit nie gewees het nie.
hoe moest dit niet in haar hart gekoester geweest het nie. En sê, Moses, ek weet, daar is een plan voor jouw leven. En dit is wat ik met u wil gesels. Daar is een print wat ik graag voor u wil voorhou. En hier print sê meer als wat ik ooit kan. En ik wil hê, u moet net vir 'n oomblik na hier print kyk. Waar mensen in jouw leven ingekom het, en hulle hande uitgestrek het na jou, so dat jy kan klim en jou doel bereik. Ek wonder, jij als persoon wat hierdie leer klim, hoe sê jy vir hierdie mense, wat in jouw leven kom insaai het, dankie. Ek glo persoonlik en jy kan van mening verander, of verskil, dat as jy jou doel bereik, is het een vorm van dankie te sê. Want dan weet hulle, dit wat hulle in jouw leven ingesaai het, was nie verniet gewees nie. Maar soms, wanneer ons in tijd van verandering kom, het ons nodig, laat iemand net zijn arm uitstrek naar ons toe. So laat ons naar die volgende vlak toe kan beweeg. Ek het vir u so ruk terug gesê, soms kom mensen in jou leven en dan gaan hulle weer uit. Dan verstaan ons jy altyd hoekom nie. Maar laat die mensen gaan, maar hou vast aan die levensles wat hulle jou geleer het. As ek een pastoor hier by die kerk is en ek klim op die lering, sê pastoor elke keer vir my, hy sê, wie hou jou leer vas? En toe ek die woord begin ondersoek, toe verstaan ek die waarde daarvan. Want toe Moses wat die pad al gestap het, wat weet hoe dit is, kon oorgee aan Joshua en sê, Joshua, klim. Want ek weet, wat het God vir jou in stoor. Dit is die mooiste van discipelskap, wanneer een persoon wat jij helpt en jou een hand uitstrek na, is niet na jouw doel of jouw visie nie, maar jy weet jy al die potentiaal uit, laat hy Godse doel kan bereik. Dit is wat Moses' naam beteken, om uit te haal. En ek geloof Moses het dit gedoen met Joshua. Hy het die potentiaal in Joshua gesien, ek sê, ek wil dit uithaal. Nie volgens my plan en my raamwerk nie, maar volgens Godse plan. Want hy is die bron, hy is die een, wat jou in staat stel. Want hy bekwam jou. Geef jou die toerusting daarvoor. Daar is iets wat ek vir u wil lees, in Hebreërs 11, vers 23 tot 27. Deur die geloof is Moses na sy geboorte deur sy ouers 3 maande lank weggesteek, omdat hulle gesien het dat die seentjie mooi was, en hulle het nie die gebod van die koning gevrees nie. Dit was vir my so mooi. Hoe moes dit in Moses' ma se hart gewees het, om te hoor, hier sterf 'n kind. Aan my buurman se huis het hulle kind gesterf, want die koning het hulle kom haal. Ek sê, maar ek vrees nie. Ek vertrou die Here so, dat ek oorgee aan God. Deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word. Sê dit nie iets van Moses se karakter nie? Hoe baie keer hou ons hande uit vir iemand, en sê klim die leer, maar hulle klim nie. Kan wees weens omstandighede, kan wees as gevolg van vrees. Maar hier kom een karaktereigenskap van Moses na vore, wat God raak gesien het. Hy sê, maak die saak wat sy agtergrond was nie, het hy geweier as persoon om te sê, ek wil nie so wees nie. Ek gaan opstyg en ek gaan uitstyg, deur Godse hand wat my uitkom haal het. Omdat hy verkies het om liever sleg behandeld te word, saam met die volk van God, as om 'n tyd lang die genot van die sonde te hê. Volgende vers. En dit smaad van Christus groter rykdom geag het, as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Sy oog was op die visie gewees. Sy oog
was op die eindpaal geweest en hy het geweet, as die Here aan my kant is, gaan ons dit bereik. En nou sê die Here, hy sê, Moses, leer dit vir Joshua, prent dit in. Nou, ek wil vir jy een flauw grap vertel, maar daar is toch waarde in dit. So gun my asseblief nie dit, wat ek nou gehoor het hierdie week, is van hier die Weermacht mense. En een trop Weermacht manne kom by die strand aangekom, en hulle boek nou in, en hulle moet gewere kry. En so kry elke persoon een geweer, maar die laaste persoon kon nie een geweer kry nie. Hulle is uitgewere gewees. En hy geef vir hom een besemstok. En hy sê, wat moet ek met hierdie besemstok doen? Hy sê, gaan veg met dit. En hierdie man stap baie bewind daar uit, en hy sê, hier begin die manne aanval. En hier kom die eerste man aangeval, en hy gaan, gun. En daar val die man. Hy sê, nee, hy kyk hierdie besemstok so, hy sê, nee, iets is nie lekker nie. En die volgende persoon kom aangeval, en hy gaan weer, gun. Daar val hy af. En later kom een trop mans af, gehardklop op hom, en hy gaat hy, gun, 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 gun. En die manne begin val en val en val, behalwe een man. En hierdie man kom reguit vir hom, en hy gun, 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 gun. En toe die man nabij hom kom, toe sê hy, tank, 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 tank. Dit is nou baie eenvoudig en een flauw grap. Sien, soms verander ons omstandighede nie. Maar wanneer iemand jou sy hand uitstrek na ons toe, kan my uitsig verander. En dit is wat Moses met Joshua gedoen het. Sy hele leven lang het hier die vijand nog staande geblei. En Moses het gesê, maar weet, wie is jou bron en jou kracht? Want deur Christus is jy 'n nuwe skepsel. Want jou karakter word gewys wanneer konflik na vore kom. As ons gaan kyk na 'n waterput, en jy sak 'n emmer af, kan jy net uitbring wat die put in is. Dit is wat Jesus in Markus 7 vers 20 sê. Hy sê wat die hart van vol is. Maar ek kan 'n baadjie aantrek, gaan nie vir my 'n nuwe identiteit gee nie. Ek kan die nuutste skoene aan nie. Dit maak nie vir my 'n nuwe karakter nie. Maar as ek by Christus uitgekom het, en ek is wedergebore, dan word ek 'n nuwe skepsel, en hy beklee my volgens sy geregtigheid. En ek word nie beklee deur mense nie. En dit is wat Moses vir Joshua na voorhou. Ek wil u vat na Markus 2 vers 5. U ken hier die verhaal baie goed, waar die lam persoon gedra word deur sy vriende, vier vriende sê die skrif, en waar hulle opgeklim het en die dak oopgemaak het en sy vriend afgesak het tot by Jesus. En Jesus sê, as gevolg van julle geloof, gaan hy genesing ontvang. Hoe baie keer in ons lewe het ons opgehou om te groei. Het ons opgehou om die leer te klim wat Christus vir ons bepaal het. En ons het lam geword vir die werk van die Here. Maar dank die Here vir mense, vir 'n gemeente soos u, wat hulle hande uitstrek na ons toe, wat sal die mure afbreek, so laat ons by Christus kan uitkom, en laat ons weer kan loop. Die Here hou vir ons voor, hy sê, vertrou jy my, en ek sal jou weer genees, ek sal jou bene van die bediening weer genees, want wanneer vrees jou intree in jou vang, kan jy nie rond beweeg nie. Jy begin stil te staan. En dan maak jy jouself thuis in daai omgewing. Maar toe hier die man, wat deur sy vriende gedra word, het 'n nuwe huis gekry. Nie 'n huis deur wat mense hom gedra het nie. 'N huis waartoe hy self kan loop. As gevolg van Christus. En toe ek hierdie skrif ondersoek,
En dis wat die Here vir my op my hart kom lê het. Gesê, want ons het 'n verantwoordelikheid om nie net mense te help laat hulle die leer te klim nie, maar die persoon wat klim, het ook 'n verantwoordelikheid om sy doel te bereik. Maar dank die Here dat Christus vir ons gesterf het en ons is meer as oorwinnaars. Maar ons moet toelaat dat ons oorgee vir hom. Kom ons sluit die oë. Het gehoor wat die skrif sê. Het gehoor wat die woord sê. En wat vir ons harte troos en vir ons harte krag gee, is laat ons weet dat Jesus Christus die volleinder van ons geloof is. Hebreërs sê, laat ons ons oog op hom gefokus sal hou. Maar u kan dalk hier vanaand sit en sê, pastoor, ek het by hierdie leer gestaan en ek wou klim en daar is mense wat my teleurgestel het. Daar is mense wat ek op verwag het en staat gemaak het om verder te gaan na die volgende vlak toe en hulle het my teleurgestel. En as gevolg daarvan kan ek nie verder gaan nie. En vanaand staan die Here nog steeds met oop arms en sê, my hand wat uitgestrek is na jou toe, sal jou nooit teleurstel nie en sal jou ook nooit laat skaam kry nie. Hierdie hand is die reddende regterhand wat jou sal oprig en naar 'n nuwe vlak toe vat, waar jy nog nooit heen was nie. Waar aangesukkel gekom het, wil die Here jou kom herstel. Miskien sit hier iemand en sê, pastoor, bid vir my en dan wil ek vanaand vir u bid. Wil u net u hand opsteek en sê, Here, hier is my stap van geloof. Dalk het my bene van bediening slap geword en lam geword en nou gee ek vanaand oor aan u. En as daar mense is, gaan ek vra om nou die hande op te steek. Daar gaan hande op, gaan dit nie uitrek nie. Daar gaan hande op. Hemelse Vader, wat 'n voorreg is dit. Om te weet, ons kom na God toe, wat hoor, sien en doen. Die lewendige God, die God van die woord, wat die God wat ook van nou is, wat nooit verander nie. Heer, wat ons by kan skuil en ons krag kan vind, sal u hand oor een en elkeen kom, wat gesê het, Heer, hier's ek in my nood. Ek strek my uit na u toe, sal u vir my onderneem. Dankie, laat u hulle nou aanraak en laat hulle wandel en hulle stap verander word deur u aanraking. En hulle nooit meer dieselfde is nie. Dalk het mense hulle ingebring vanaand kerk toe, maar hulle stap hier uit met hulle eie twee voete en sê die Here rig die voetstappe van die regverdige. En ons gee u al die lof en al die eer. Is my gebed in Jesus se kosbare en heilige naam. Amen.